Today, today is a day. I'm waking up to say. Hallo allemaal, hoe het gaan wonderlik goed. Mijn naam is Heikie Berg. Die 9 November is ek in Hermanus saam met een baie goeie vriend van my, mentor Wouter Snyman, hy is die CEO van Natu. En vir 'n funksie wat Seef wat in Hermanus georganiseer het. Hulle is op 'n missie, hulle wil graag 'n groot verskil maak in die gemeenskap en bewusmaking maak onder die ouers en sommer in die gemeenskap rakende verslawing, gebroken families, alkoholisme en daai tipe goed. Die persoon wat aan stuur is hiervan het 'n ongelooflike hart daarvoor en hy wil regtig verskil maak in kinders se lewens en vir hulle hoop gee. So ons is die 9 November daar, dit is in The One, by The One in the Valley of Heaven and Earth, Hemel en Aarde. Okay, dit is waar dit gaan wees. Kyk asseblief na die link hieronder en die telefoonnommer. Susan, Bella, bespreek julle kaartjies. Daar is 'n koste aan verbonde want ons samel geld in vir die projekte. So ek gaan so 'n bietjie chat daarso. Ek het ook wat great is, my boek, dis my Afrikaanse boek wat in Engels vertaal is. Het ek 300 gesponsor vir die aand, so as jy daar so gaan mes, gaan jy gratis boek kry, ek sal moet vir jou teken. Dit is maar my journey oor al my rehabilitasiesentrums en al die psigiatriese hospitale en die goed waardeur ek deurgegaan het en wat die Here in my hart gedoen het. So dit is my Afrikaanse boek wat in Engels vertaal is, so jy kan hom kry, jy kan ook in 'n winkel koop as jy wil, maar ons gaan dit daar so gee en regtig maar net hoop bring vir die gemeenskap. Seef Hermanus is undertaking a charitable project, One Life, with the expectation of raising funds for drug dependency. We plan to host this annually in order to make a concrete contribution in our community by offering safe and secure support for families in distress. The Black Tie Gala event promises to be an evening of fun and entertainment, including an auction offering a private chef and musician who will be of service at your own personal function. Please support our worthwhile cause by investing 10,000 rand per table and inviting 10 guests to enjoy an event-filled evening on the 9th of November at The One, Hemel en Aarde Valley. We look forward to seeing you there. Where am I gonna be? What am I gonna do? God, I'm ready to be myself.